Die bron vra oor Suid-Afrika 1980, die binnelandse verset en die WVK. Dit is die uiteensetting van vraagstel 2. Julle sal sien afdeling A is die brongebaseerde vraag. Die eerste gedeelte is Suid-Afrika 1980, die binnenlandse of interne verset. En as jy kyk in die rechterkant afdeling B is die langvraag of die opstelle. Daar is daar die hoofstukse langvraag Suid-Afrika 1970. Die uitdaging van swart bewustheid aan die apartheidstaat. Dit is Steve Biko en Soweto opstande onder andere. En dan aan die linkerkant weer by afdeling A, nummer 2 is die WVK. Dit is die brongebaseerde vraag van die thema Suid-Afrika, die pad na demokrasie. En natuurlijk aan die rechterkant by afdeling B is die opstel, die pad na demokrasie, die onderhandelinge van 1990 tot 94. En dan weer terug by afdeling A aan die linkerkant, nummer 3 is globalisering, die nieuwe wereldorde. En dan sy langvraag by afdeling B is die impak van Gorbachev se hervormings op die Sovjet-Unie en Suid-Afrika. En daar gaan spesifiek oor die val van kommunisme en die effek wat het op Suid-Afrika gehad het. Hierdie is vir jou 'n breinkaart van die interne verset van die 1980s. Dit fokus op J.W. Botha se hervormings en jy sal sien die UDF, die MDM, Kusatu, ECC, Black Sash van die belangrikste groepe. Jy kan natuurlijk ook nog bygevoeg die Raad van Kerke, maar hulle fokus net hier op die belangrikste. Dit is een tydlyn van die tydperk Suid-Afrika 1980. Dit is altyd goed om jouself in tyd te plaas, om min of meer kronologies te weet wat het min of meer wanneer gebeur. En julle gaan sien, dit begin dan 1983 met P.W. Botha se hervormings, die driekamer parlement. En dan gaan julle sien die systematiese geleidelike toename in verzet teen die apartheidsisteme, ook baie spesifiek die driekamer parlement. En jy gaan sien al die verskillende groepe waarna julle kyk, die vakbonde, die Black Sash beweging, die ECC campaign, die UDF se aksies, tot ons daar op die einde 1988 die Mass Democratic Movement kry en dan ook op die ouend die hele rolle, die massa aksie wat op die ouend gelei daartoe dat apartheid gestop het. Hierdie is net die belangrikste terme in hierdie thema of konsepte. Dit is baie belangrik dat jy elke keer die thema wat jy leer se terme goed sal verstaan en kan weergee. Hierdie is die eerste bron wat ek wil hê julle met baie deeglik deurlees. Die bronne oor Suid-Afrika 1980 binnelandse verzet gaan baie keer oor P.W. Botha en sy driekamerparlement en die verzet daarteen soos die UDF en die MDM. Hierdie is egter 'n voorbeeld van die End Conscription Campaign en hulle het gereageer teen die apartheidsregering nie soseer teen P.W. Botha se driekamer hervormings nie, maar teen die apartheidsisteem as sulks. Lees dit rustig op jou eie deur. Hierdie is die vraag oor bron 1. Vraag 1 is 'n definisie, 'n vlak 1 vraag wat jy moet ken. Vraag 2 is 'n vraag wat jy die antwoord net so uit die bron uit moet kry. Dit is 'n vlak 1 vraag, want amper nie jou eie woorde nie, nie jou eie afleidings nie, die bron se inligting. En vraag 3 is 'n tipe vraag wat hulle sê lewer kommentaar. Dit beteken jy moet verduidelik wat daardie sin beteken in die konteks van Suid-Afrika 1980 se gebeure. Die sin bestaan gewoonlik uit twee dele. Jy moet elke deel van die sin verduidelik wat dit beteken in hierdie konteks. Die antwoorde vir bron 1b, die eerste een is die term, jy kan self daar lees, die tweede ene het jy net so onttrek uit die bron uit, jy gaan sien woord vir woord, die stikkie tussen hakkies is 'n alternatief vir die woord onregverdig of ongelyk, wat ook uit die bron uit kom net so, woord vir woord. En dan die derde vraag is die moeiliker ene waar jy moes kommentaar lewer, met ander verduidelik. Jy gaan sien die eerste twee sinne verduidelik die broers wat opgeroep word, met andere om te wys, dit is die witmans wat opgeroep word vir diensplig. En dan die tweede gedeelte, broer teen broer, dit kom daarop neer dat hierdie wit soldate of hierdie wit diensplichtiges moes dan optree teen hulle mede swart Suid-Afrikaners in die townships. Die volgende bron is oor dieselfde groep, die ECC.
Hierdie bron is 'n visuele bron. Wat baie belangrik is, is dat by die visuele bron is daar ook 'n geskrewe stuk. Lees altyd die geskrewe stuk by, dit verduidelik vir jou iets oor die visuele bron. Dit gee jou baie keer inligting wat nie altyd baie duidelik is nie. Bestudeer jy dus gou op jou eie hierdie bron voor ons by die vraag uitkom. Die vraag vir bron 1C, die visuele bron. Vraag 1 en 2 kry jy net so uit die bron uit, dis vlak 1 vraag. En dan vraag 3 is die boodskap van die plakkaat, 'n baie gewilde vraag wat hulle by vir jou vir enige visuele bron sal vra. En hulle is deesdae baie lief om vir jou te vra, jy moet nie net die boodskap gee nie. Jy moet ook 'n visuele bewys by jou antwoord sit. Met ander woorde, jy moet iets uithaal uit die bron wat as 'n bewys kan dien vir hoekom jy hierdie antwoord van jou gegee het. En dan vraag 4 ook ene wat gereeld gevra word, is vergelyking. Jy moet opwys hoe bronne ondersteun mekaar of hoe hulle verskil. Maak nie saak watter van die twee gevra word nie. Jy sal sien in die antwoord wys ek vir jou hoe jy moet vergelyk. So jy vergelyk bron B en C met mekaar raak in die Suid-Afrikaanse weermag, spesifiek die weermag, en hoe ondersteun dit mekaar. Die antwoord op die eerste vraag kom net so uit die bronne, die ECC of die End Conscription Campaign, of jy kan ook jy Afrikaans gebruik, stop of beëindig die diensplig-veldtog. Dan nommer 2 is die drie kleure, is oranje, wit en blauw. En dan vraag 3, die boodskap saam met die visuele bewyse wat jy moet gee. Dus ek het gou saam met jou kan gaan, jy sal sien ek het elke keer in hakies vir jou uiteengesit, wat is die visuele bewys? Nou goed, die eerste punt daar, hierdie plakkaat is bewusmaking van waarmee die Suid-Afrikaanse weermag besig was en die visuele bewys is die foto van wat die Suid-Afrikaanse weermag alles doen of die wreedhede wat die foto's van ons uitbeeld, vir al die klein fotootjies. Die tweede punt, dit is 'n pleidooi dat die diensplig gestop moet word en die woorde, die visuele bewys is die woorde stop the call of stop die oproep van dienspligtiges. Die derde punt is Afrika lande word onwettig deur die SAW ingeval en die visuele bewys is een van die fotootjies daaronder wat vir jou wys hoe Namibië ingeval word. Dan gaan jy sien die volgende 3 sê eintlik baie dieselfde, dit gaan nou oor die Suid-Afrikaanse weermag maak mense dood of hulle gebruik wrede metodes of hulle skiet die betogers. En al drie van hierdie, maak nie saak watter een jy gebruik het nie, die visuele bewys is die fotootjies onderaan wat dit vir jou uitbeeld. En dan ook die basis, die laaste 3 gaan oor die geblinddoek word, met andere daai rooi, wit en blou band om die persoon se kop, se oë en se mond. So dit gaan daaroor, die boodskap is die Suid-Afrikaanse soldate word mislei. Hulle word geblinddoek as jou visuele bewys, geblinddoek deur die sogenaamde doek wat uitbeeld die ou Suid-Afrikaanse vlag. Of jy kan sê die Suid-Afrikaanse weermagse soldate moet stil bly. Hulle monde word toegemaak visueel deur hierdie doek om hulle monde ook. Jy kan ook sê die oranje, wit en blou band om die kop simboliseer ou apartheid Suid-Afrika se regering wat die soldate blind hou of hulle dwing om diensplig te doen. Enige relevante antwoord sal natuurlik ook aanvaarbaar wees. Onthou net jy moet jou visuele bewys bysit. Die vergelyking. Jy gaan sien ek het elke keer vir jou die vergelykingspunt, die ondersteuningspunt in hierdie geval vir jou rooi gemaak, sodat jy kan sien hoe om dit te beantwoord. En as jy gaan kyk na elkeen van hierdie antwoorde, ek noem eers die ondersteuningspunt en dan haal ek uit bron 1C en uit bron 1B die bewys wat ek dan nou aandui vir hoe ek by hierdie ondersteuningspunt uitkom. Soos byvoorbeeld, ek gaan net gou vir julle wys die eerste ene, albei gaan oor diensplig moet gestop word. Bron 1C is 'n ECC plakkaat oor die stop van diensplig. 'N pleidooi vir propaganda plakkaat en 1B is 'n verklaring van die ECC wat vra dat diensplig gestop moet word. Die tweede bronvraag gedeelte, die Waarheids- en Versoeningskommissie, net vir julle min of meer 'n uiteensetting van die vraag. Dit gaan oor die redes vir die ontstaan, die doelwitte wat bereik word.
die drie komitees waaruit die WVK bestaan het en hoe hulle gefunksioneer het. Ook ons gaan kyk na openbare verhore en gevalle studies, die hantering van amnestie. En dan word daar ook gekyk na die evaluering van die WVK, die suksesse, die mislukkings en die prys van die WVK as ook die kritiek teen die WVK. Net iets om julle bietjie te help met bronvrae. Onthou, daar gaan altyd 'n kernvraag heel bo aan die vraag wees. En as julle gaan kyk, die laaste vraag, die paragraaf vraag sluit 100% ooreen met die kernvraag of soortgelyke vraag word gevra. Met ander woorde, soos wat jy deur jou bronne lees, moet jy so lank as jy dit een keer goed deurlees om jou bronvrae te beantwoord, gaan merk so lank, gaan haal so lank uit dit wat jy kan gebruik vir jou paragraaf vraag. Ek sê altyd vir die kinders, hou sommer 'n potlood gereed of 'n pen gereed en gaan haal so lank uit. So dit is baie belangrik om jou bronvraag goed deur te lees, want al hierdie bronne wat gegee word, sluit aan by jou kernvraag en beantwoord jou kernvraag. Hierdie is vir jou gedeelte om te gaan kyk na die betroubaarheid van bronne. Om dit maklik vir jou te maak, betroubare bronne is gewoonlik mens gaan vra vir jouself af, is dit primêr, is dit eerstehands, kom dit uit die tydperk uit, is dit eensydig of gaan kyk dit na albei kante, is die bron bevooroordeeld, is dit dalk propaganda. Sodra dit bevooroordeeldheid bevat of propaganda, weet jy dit is nie betroubaar nie. En kies 'n kant, kies betroubaar of nie betroubaar nie en gee twee motiverings vir jou antwoord. Bruikbaarheid word altyd gevra. Nou, ons het nou al na 'n vraag van bruikbaarheid gekyk, maar hier is nou weer om vir jou so 'n bietjie te help. Jy gaan sien die groot punt van bruikbaarheid is wat leer die bron jou? Wat vertel die bron jou? Wat sê die bron vir jou? Is die bron geldig? Wie se standpunt word gegee? Wat se vooroordele word dalk gegee? Deur wie is die bron geskep? Wanneer is hy geskep? Dit is baie belangrik om daarna te kyk. Met al die gaan kyk na watter inhoud leer die bron vir jou, maar ook die konteks van die bron en hoe hy geskep is. So dis eintlik 'n vraag waar julle almal baie goed behoort te doen, want jy gaan kyk eintlik na die inhoud en die belangrikste punte wat die bron maak. En wanneer ek kom by die konteks, gaan kyk jy wie die bron geskep. Hoekom is die bron geskep? Deur wie is dit geskep? Wanneer is dit geskep? En waarom sal ek dit gebruik as ek sou navorsing doen oor hierdie tema? Hier is net nog inligting oor die betroubaarheid van bronne. Dit is eintlik maar 'n redelike herhaling van die vorige een. Julle kan dit rustig deurwerk. Hier is die eerste bron van die WVK en dit gaan oor die saak van Neil Agut. Nou gewoonlik vra hulle in die bronvraag van die WVK, jy moet gaan kyk hoe het die WVK 'n spesifieke saak hanteer. Met ander woorde, wat was hulle doelwit met die saak? Wat het hulle bereik? Wat het hulle nie bereik nie? Wat is die positiewe rondom hierdie saak? Wat het uitgekom? Wat het nie uitgekom nie? Is amnestie toegestaan ensovoort. So jy gaan beoordeel hierdie gevalle studie na aanleiding van die WVK se werking. Nou hier is jou eerste bron daaroor. Baie keer is die eerste bron wat vir jou gegee word, gaan kyk na die WVK se werking. Met ander woorde, of hulle gaan kyk na doelwitte daarvan of hulle gaan wys vir jou na die drie komitees. So gaan lees altyd hierdie bron baie goed deur. Onthou sommer nou met jou pen in jou hand dat jy so lank kan merk wat jy kan gebruik vir jou paragraaf vraag. En jou paragraaf vraag gaan hierso altyd kyk na gaan kyk na die doelwitte, gaan kyk na wat wou hulle bereik het met die WVK en dan gaan kyk jy spesifiek wat is in hierdie saak bereik, wat wou hulle in hierdie saak bereik en wat is nie bereik nie en wat het gebeur en watter komitees was betrokke. So gaan lees hierdie bron vir jouself oor wat die WVK was en die redes vir die uiteensetting van die WVK. Hier is dan die vraag oor bron 2A. Julle sal sien die eerste twee vrae is weer net of die eerste vraag is 'n vlak 2 vraag. Jy gaan sien dit is ook 'n term, maar hierdie keer in die konteks van die WVK, dan maak dit outomaties 'n vlak 2 vraag. En dan jou vraag 2 en jou vraag 4 vraag is twee gewone vlak 1 vraag waar jy weer jou antwoorde net so woord vir woord uit die bron uit gaan kry. En vraag 3 is die baie berugte vraag oor bruikbaarheid. Ek sal as ons nou by die antwoorde kom van hierdie vraag, sal ek vir jou bruikbaarheid ook weer gou-gou verduidelik, maar ons het al by die vorige skyfies daarna gekyk.
Die antwoorde vir bron 2a, nommer 1 gaan ons oor die doelwitte wat hulle wou bereik, wat jy net so uit die bron uit moet kry. Daar is jou drie antwoorde. Eerst die een om de gewelddadige en die onderdrukkende verlede in Suid-Afrika aan te spreek. Die tweede een om nationale eenheid en versoening te bevorder. En die derde een om die beste moontlike rekord van die waarheid omtrent grootskaalse mensenrechte skendings in die apartheidsjare na 1960 daar te stel. Dit kom net so uit die bronne uit, so jy kan eintlik jou aanhalingstekens by elkeen van jou antwoorde gebruik. Dan die tweede een, die vraag waarvoor hulle so lief is, amnestie. Dit sal vir jou 'n baie goeie antwoord. Dit is 'n amptelike kwytskelding van vervolging. Dit beteken die persoon gaan nie krimineel aangekla of krimineel vervolg word vir die daad wat gepleeg is nie. As hulle kan bewys dat dit die misdaad is polities gemotiveerd of het 'n politieke motief gehad. Met ander woorde, dit beteken die persoon het opdrag gekry van sy meerderes. Met ander woorde, hy het sy werk gedoen, hy het opdrag gekry of dit was die organisasie waaraan hy behoort het se beleid gewees om geweld te gebruik of om sekere misdade te gebruik om hulle doelwitte te bereik. Dan is dit polities gemotiveerd. En ook dan die laaste stukkie van die term is, hulle moes die volle waarheid praat, maar hulle moes alle waarhede blootgelê het voor die WVK. En dan die derde vraag is jou antwoord net so uit die bron, die ANC en die NP. Die antwoorde van bruikbaarheid. Die maklikste om bruikbaarheid te beantwoord is om te kyk wat leer die bron jou. Jy kan ook soms aan die konteks kyk, byvoorbeeld is 'n eerstehandse bron, dis 'n primêre bron, dis geskep in die tye, dis geskryf deur 'n geskiedkundige met neutrale navorsing wat gedoen is, maar die maklikste is om uit te kom by wat leer die bron jou. Nou jy kan self deur die antwoorde gaan. Julle sal sien, ek verwys daarna, die bron leer vir ons, dit gee vir ons inligting, dit wys vir ons, dit toon vir ons. En dan moet jy nie vaag wees nie, jy moet baie spesifiek sê wat die bron jou wys of leer of vertel of meedeel. Moet byvoorbeeld nie algemeen sê dit gee vir ons die doelwitte van die bronne nie. Gaan gee die een of twee doelwitte ten minste wat die bron vir jou gee. As jy mooi gaan kyk na die antwoorde, sal jy sien dit vat eintlik die inhoud en wat die bron vir ons meedeel, baie kortliks in jou eie woorde word dit neergeskryf en dit is wat die antwoorde behels. Hierdie is bron 2C wat nou oor die gevalle studie van Neil Agut gaan. Dalk weet jy iets van hom, dalk ken jy nie van Neil Agut nie, dit maak nie saak nie. Jy gaan die WVK en dit wat jy ken van die WVK toepas. So lees die bron aandagtig deur sodat jy sy vrae kan beantwoord. Die vraag van bron 2C, ek wil gou vir jou wys op vraag 2 en 4, dit is weer vlak 1 vraag, met ander woorde, jy gaan jou antwoorde net so uit die bron uithaal, jy kan dit aanhaal. En dan vraag 1 is 'n moeilikerige vraag, is 'n vlak 2 vraag wat hulle baie lief is om te vra, dat jy moet kyk na die geregverdigheid van 'n uitspraak of 'n oordeel. Met ander woorde, was dit die regte ding om te doen? Het hulle by die regte besluit uitgekom? So gaan kyk mooi daarna, so jy moet verduidelik of jy dink die WVK se bevindinge oor Agut se dood geregverdig kan word. Dink jy die WVK het by die regte besluit uitgekom? En dan vraag 3 is die vraag wat ons altyd kry, dit is hoekom ek ook vir julle sê, soos wat jy deur jou bronne werk, gaan kyk jy solank watter van hierdie bronne se inligting kan jy gebruik vir jou kernvraag wat gewoonlik ook jou paragraaf vraag is. En nou kan jy jou paragraaf vraag gaan beantwoord in. Jy gaan sien hierdie vraag vra, jy moet verduidelik hoe die WVK die saak van Neil Agut hanteer het. Met ander woorde gaan kyk wat die WVK wou bereik het, wat het hulle bereik, hoe het hulle te werk gegaan met sy saak. Nou jy het net twee bronne wat jy nou in hierdie geval kan gebruik, gewoonlik sal jy 3 na 4 bronne hê in 'n eksamensituasie. Die antwoorde vir bron 2C, die eerste vraag, jy maklike vlak 1 vraag, daar is die aanhalings uit die bron uit. Dit was intensiewe ondervraging of die behandeling waarin hy in detensie blootgestel is of sy geestes en fisiese toestand wat direk aanleiding gegee het tot sy selfmoord. So enige van daardie drie word hierdie bron gegee.
Dan vraag 2 is die, is hulle, was hulle geregverdig, of die WVK geregverdige uitslag gegee? En so ek sê, dit is nogal een moeilike vraag. En Aure, jy moet bewys dat die WVK tot een regverdige slotsom gekom het, van hoekom ek het selfmoord gepleeg het. Nou die eerste antwoord daar, hy was maar net een van baie gevalle wat onder soortgelyke omstandighede dood is tydens aanhoudings in die apartheidsjare. En dan die tweede ene, dit was baie algemene gebruik dat die polisie mense gemartel het, selfs gemartel het tot hulle dood toe. So dit was nie een vreemde verskynsel gewees, dit was baie algemene gebruik. Die derde antwoord is, ek het sy aanhouding en behandeling het 70 dae aangehou. Daar die 70 dae wys vir jou, dit het gelei tot sy selfmoord, omdat hy sielkundig en fisies gebreek was in daar die 70 dae. En dan die laaste moontlike antwoord is, ek het sy klagtes is eerst 3 weke later ondersoek, omdat dit was 'n baie lang tyd voordat hulle ingekyk het op sy klagtes van mishandeling en dit het gelei tot sy selfmoord. Die antwoord vir vraag 3, die kultuur van straffeloosheid uit die bron uit, net so aangehaal, dis die weiering van magistrate om aangehoudenes se klagtes ernstig op te neem, weereens, jy kan dit maar tussen aanhalingstekens plaas, en jou tweede antwoord daar, magistrate se bereidwilligheid om die getuienis van die polisie se muur te aanvaar, net so uit die bron, jy kan aanhalingstekens gebruik. Dan jou paragraaf vraag, jylle sal sien ek het bullet gewys beantwoord, maar jylle mag dit nie bullet gewys beantwoord nie, hier is nie die memorandum. Jylle moet het in een paragraaf vorm. Met ander woorde, jy moet een paragraaf skryf, ook nie 2 nie, en jou lengte moet nie langer wees as 'n halve bladsy, 3/4 bladsy, maksimum 1 bladsy nie. En dan moet jy daarom ook net kortliks jou paragraaf begin deur te sê, wat is die standpunt wat jy inneem aan die aanleiding van die vraag, van hoe hulle dit hanteer het. Maar jou antwoorde moet jy ook elke keer wys het wat 'n bron jy dit uitkry, of wanneer dit jou eie kennis is. So ek gaan gou-gou saam met jou deur gaan. Ek het hele kronologies volgens die bronne gevat en dan hier en daar net my eie kennis ook ingebruik. En onthou, dit is hoekom jy ook elke keer as jy jou bronne deurlees, so lank gaan merk wat kan ek gebruik in my paragraaf. Dan is dit in die einde baie maklik om jou punte gou neer te gaan skryf in 'n paragraaf vorm. Onthou in jou eie woorde. Goed, so kom ons kyk na die memorandum. Daar eerste punt, die WVK ondersoek menseregte skendings om goed soos versoening eenheid en waarhede te bring soos in bron 2A gesien. En dit is wat hulle met die saak ook wou doen. Volgende punt, die WVK wou na die oortreders en die slagoffers geluister het, volgens bron 2A, en dit is wat hulle gedoen het in die saak van Agat ook. Die derde bullet, die WVK wou skendings van menseregte ondersoek en dit is wat hulle met Agat se saak gedoen het, soos 2A vir ons uiteensit. En dan het ek iets van eie kennis hier ingebring. Agat was 'n vakbond lid en hy het opgestaan vir werkersregte. Dit is hoekom hy in aanhouding was en hoekom hy gearresteer was. So hy was vir die apartheidsregering 'n probleem. En die volgende punt is, hy is aangehou deur die polisie vir 70 dae en daar was intense ondervraging en slegte mishandeling. Dis waarhede wat uitgekom het in bron 2C. Dan ook die WVK vind uit dat daardie twee menere Kranreit en White het verantwoordelik was vir hierdie behandeling van Agat. So waarhede het uitgekom volgens bron 2C. Dan ook in volgens bron 2C die WVK het bevind dat ek het nie sommer net selfmoord gepleeg het nie, met ander waarhede, verduidelikings, familie kon afsluiting kry hierdeur, maar iemand was verantwoordelik vir sy selfmoord. Dit was nie uit sy eie uit wat hy dit gedoen het nie. Met ander woorde, hy is daartoe gedwing, gedring basis deur sy behandeling en ook die verskillende polisie en owerhede wat nie verantwoordelikheid geneem het vir die optrede teenoor hom nie, word allemaal gesien as mense wat verantwoordelik was vir sy dood. So dit is van die waarhede en die besluite en die beslissings wat die WVK gemaak het volgens bron 2C. En dan die tweede laaste bullet is die WVK het bevind dat weierings om klagtes aan te spreek, straffeloosheid het aanleiding gegee tot gebeure soos Agat, met ander woorde waar daar met hom gemaak is en opgetree is teenoor hom, soos die mishandeling en die marteling wat so aanleiding gegee tot sy selfmoord,
volgens bron 2c, met andere waar hier het uitgekom van wat het gebeur in die aanhoudingscelle. En dan het ek ook een stukje eie kennis ingebring, later jare die NVG verdere onderzoek ingestel, en daar is bevind dat ek het nie selfmoord gepleeg nie, maar hy is eindelijk vermoor en hulle het net laat blyk asof dit een selfmoord was. Goed, hier is van jou belangrikste punte. Dit beteken nie van die ander punte is nie relevant wat jy daar ook so genoem het nie. Ek het maar net vir jou die belangrikste uitgehaal. Vandagse sessie gaan ons die volgende bespreek met betrekking tot die swart bewussyn beweging wat die apartheidstaat uitgedaag het. Ons gaan eerstens kyk na voorbeeldvraag, die inleiding tot die opstelvraag. Wat ons inhoud betref, gaan ons kyk na die uitdaging van swart bewussyn vir die apartheidstaat. En dan gaan ons ook een deurlopende argumentslijn probeer aantoon. En dan sal ons aan die einde die samenvatting, die gevolgstrekking, met ander woorde die slot bespreek. Vervolgens gaan ons kyk na wat is die sleutelinhoud? Met ander woorde, 'n inhoudsoorsig van hierdie vraag. So hier gaan ons kyk na die aard en doelwitte van swart bewussyn. Die rol wat Steve Biko gespeel het met klem op die bewussynsidees en Biko se geskrifte. Dan gaan ons kyk na die ontstaan van die swart bewussynsbeweging. Die uitdaging wat die idees van hierdie swart bewussyn vir die staat ingehou het en natuurlik ook dan die reaksie van die staat daarop. Dan hoe die Soweto opstand deel geword het van hierdie uitdaging van die apartheidstaat met verwysing na die invloed van die swart bewussyn op die studente. En dan sal ons afsluit daar met die nalatenskap van swart bewussyn op Suid-Afrikaanse politiek. Nou, wat is vir ons belangrik by die benadering van die opstelvraag? Waarom is die opstelvraag dan vir ons belangrik? So wanneer ons kyk na die vraag, moet ons eers die vraag noukeurig deurlees. Dan analiseer ons hierdie vraag. Hoe doen ons dit? Ons beklemtoon die sleutelwoorde in hierdie vraag. Wat moet dan beklemtoon word in die opstel? Byvoorbeeld, die rol van Biko, mobilisering, uitdagings aan die apartheidstaat. So, belangrike aspekte moet beklemtoon word. Ons moet die aandag, ekstra aandag vestig hierop. Ons moet daarop wys en uitbrei om 'n sterker argumentslyn te toon. So wanneer die nasiener nou jou opstel nasien, dan het jy hierdie belangrike aspekte uitgewys. Vervolgens kom ons kyk na die drie tipes vrae wat gestel is. Opsteltype vraag 1, die stem u saam vraag. Stem jy saam met die stelling? 'N stelling word gegee, kandidate word gevra om 'n standpunt in te neem. Hier het ons 'n vraag wat die stem u saam vraag is. Biko en die swart bewussynsbeweging was betekenisvol in die Suid-Afrika se bevrydingsstryd. Stem jy saam? Ondersteun jou lyn van argument met relevante bewyse. Nou kom ons beklemtoon gou waarna ons wil kyk. Eerstens, betekenisvol. Die woord betekenisvol
beteken hier belangrijk voor ons. Die bevrijdingsstrijd verwijst naar die uitdaging van apartheid. So waarop gaan ons focus? Wat gaan ons beklemtoon? Ons beklemtoon Biko. Ons beklemtoon die swart bewussynbeweging. En ook die vrystryd deurlopend deur die opstel. So wanneer jy nou hierdie vraag gaan benader, gaan jy begin in jou inleiding deur 'n standpunt in te neem. Stem jy saam? Stem jy gedeeltelik saam? Stem jy nie saam met die stelling nie? En dan gaan jy met relevante bewyse in die inhoud jou standpunt aandui. Opsteltype vraag 2. Tot watter mate? Hier het ons weer die vraag. Verduidelik tot watter mate die Suid-Afrikaanse studentenorganisasie een rol gespeel het in die bewusmaking van swart Suid-Afrikaners in die 1970s. Ondersteun jou argumentslijn met relevante bewyse. So tot watter mate? Het kan tot een groter mate wees of tot een minder mate. As ons kyk na Suid-Afrikaanse studentenorganisasie, was dit een swart bewussynsorganisasie? Een rol gespeel het? Wat wil ons hier heen? Om een rol te speel bedoel om deel te wees van. En dan die groot woord bewusmaking van swart Suid-Afrikaners, om bewus gemaakt te word, om bewus te wees en dan te reageer. En dan vereis die vraag dat ons relevante bewyse in die inhoud moet aantoon. So, wanneer ons kyk na hierdie vraag verduidelik in watter mate, dan is het belangrijk om die besondere mate eers vast te stel. Die type vraag vraag vir 'n degelike assessering van bewyse. Daarom moet ons, as ons sê tot 'n groot mate, ook dit bewys deur die bewyse wat ons aanhaal. Opstel tipe vraag 3. Ons volgende vraag. Hierdie vraag lei in. Bespreek krities of krities bespreek. By die vraag gee jy jou beslissing tot watter mate 'n stelling of 'n bevinding binne bewysstuk waar is, of tot watter mate jy daarmee saamstem. Dan voorsien jy bewyse wat beide saamstem. Dit bedoel die voordele en bewyse wat die argument teenstaan, die foute, die mislukkings. Jy kom tot 'n finale gevolgtrekking gebaseer op jou besluit wat jy aan die begin geneem het. Op wat jy bevind het die mees belangrike faktore is en regverdig hoe jy tot jou besluit gekom het. Nou, as jy kyk na hierdie vraag, dan praat het hier van bespreek krities, wat ek gesê het, jy moet aandui dit wat waarmee jy saamstem en dit waar jy teenstaan. Die woord gemobiliseer, dit is die daad om iets te organiseer of voor te berei, soos 'n groep mense. In jou vraag moet jy verwys, hoe was die swartes gemobiliseer? Nee, daardie aspek gaan ons volledig behandel. En dan natuurlik moet jy ook praat oor hoe dit die regering uitgedaag het in die 1970s. Uitdaging, wat 'n weerstand het hulle gebied, wat 'n protes het hulle teen die regering aangeteken, hoe het hulle verset teen die regering. Dit is hoe hulle die regering uitgedaag het. Reg, nou kom ons by wat ek beskou, hoe gaan ons hierdie vraag benader? Hierdie vraag bespreek krities.
Kom ons lees weer die vraag. Bespreek kritisch hoe Steve Biko in die filosofie van swartbewussyn swart Suid-Afrikaners gemobiliseer het om die apartheidsregering in die 1960s en 1970s uit te daag. So wanneer ek daardie vraag benader, dan gaan ek natuurlijk weer, soos aan die begin, die hoofpunte uitwees deur dit te beklemtoon. Hier moet ek gesels oor Biko, die filosofie van swartbewussyn, hoe Suid-Afrikaners gemobiliseer is, en hoe hulle die regering uitgedaag het in die 1970s. Nou, wanneer ons inleiding wil bespreek, moet ons kyk na die volgende kontrolelys. Kom ons stel vas, wat die inleiding betref tot hierdie vraag, is daar 'n standpunt met betrekking tot die vraag, wat ek moet inneem? Nee, daar is geen standpunt nie. Is daar 'n verduideliking of 'n ondersteuning vir my standpunt? Ja. So nou het jy jou lyn van argument gevestig. Na die lees van die inleiding en nadat jy jou lyn van argument gevestig het, dan sal die nasiener 'n goeie gevoel kry van wat om te verwag in jou opstel. Nou kom ons kyk hoe ons relevante inleiding kan kies en 'n argument vir die spesifieke vraag kan ontwikkel. Waar begin jy? Jy begin by jou inleiding. En 'n inleiding vir hierdie vraag wat die volgende vraag bespreek krities hoe Steve Biko die filosofie van swartbewussyn swart Suid-Afrikaners gemobiliseer het om die regering uit te daag, dan gaan ek eers begin deur te sê, daar was nie veel verzet of weerstand teen die regering gedurende die 1960s nie, vanweë die politieke leemte wat geskep is met die verbanning van die ANC en die PSC. Politieke leiers was in die gevangenis. Die regering se onderdrukkende maatreëls van 1960 en die noodtoestand wat afgekondig het, het die verzet daar teen die regering het dit uitgedoof. In die stryd teen apartheid het die swart bewussynsbeweging teen die einde van 1960 eers sterk na vore gedree. Daar was nou 'n nuwe soort weerstand wat sy oorsprong op etniese universiteite gekry het. Hierdie swart bewussynsbeweging was aangevuur deur die idees van Steve Biko. Dit sal in kort my inleiding wees tot hierdie vraag wat ek nou krities gaan bespreek. Wat gaan ons vervolgens verder op fokus? Die inhoud, die klem, die fokus is nou op mobiliseer. Soos jy skryf, beklemtoon hoe swart Suid-Afrikaners bewus geword het van swart bewussyn en daar volgens gemobiliseer het of opgetree het. Brei uit oor rasisme wat sielkundige skade veroorsaak het. Die kweek van minderwaardigheidsgevoelens by die swartes. Brei uit oor die idees van swart bewussyn wat trots en menslikheid weer wou herwin. Hoe swart mense hulle identiteit en kultuur moet vier. Dat swart mense selfstandig moet wees en hulle lot in hulle eie hande moet neem. Deur jou lyn van argument beklemtoon voorbeelde van aksie en mobilisering. Wanneer ons nou kyk na die inhoud en dit verder neem, dan gaan ons kyk na mobilisering vir die swartes, as die swartes. Swartes moes 'n gevoel van trots verwerf het. Hulle moes hulle self aanvaar het, 'n mate van selfvertroue ontwikkel het, 'n selfstandigheid en 'n gevoel van identiteit verkry het. Swartes moes bemagtig word om
die geest van zelfverjammering te verwerp. Minderwaardigheidscomplex af te skit en te veg teen selfvervreemding en oorheersing deur externe magte. Swartbewussyn was aanvankelijk deur die apartheidsregering verwelkom as 'n verlenging van hulle beleid van afsonderlike ontwikkeling. Maar toe swartbewussyn die regering begin uitdaag, het hulle gauw hierdie mening verander. Verdere uitdaging van die apartheid was die politieke mobilisering van swartes. Swart studente het hulself begin organiseer om wit oorheersing te weerstaan deur weg te breek van die nasionale Unie vir Suid-Afrikaanse studente, NUSAS, waar hulle ontnigter was, omdat NUSAS die belange van die blankes eerder as die swartes bevorder het. En hulle het die noodsaaklikheid gehad om 'n organisasie te stig wat die swart mening verteenwoorde. So in 1968 het SASU tot stand gekom, is SASU gevorm, die Suid-Afrikaanse Studente Unie, op die Turfloop campus van die Universiteit van die Noorde. Swart studente het nou die filosofie van swart bewussyn en die rol van Steve Biko aangeneem. Swart bewussyn het nou gelei tot die stichting van die Black People's Convention. Hierdie oorkoepelende liggaam het die doel gehad om gemeenskapheid onder swartes te bevorder, maar met definitiewe idees van swart bewusheid. Studente het hierby betrokke geraak in 1972, kerke, gemeenskappe, vakbonde. Want ons kyk na die stichting van die gesondheidskliniek, buitenkans King Williamstown, die Zanepilo gesondheidszorgkliniek, dan is dit een van die dinge wat uitgevloei het uit die Black People's Convention. Verdere politieke mobilisering het plaasgevind met die stichting van Unies, arbeiders, organisaties, wat in lyn was met swart bewusheid, wat hierdie filosofie verder geneem het. Hier dink ons aan die Black Allied Workers Union, wat gevorm is en wat die staat uitgedaag het met hulle arbeids verset. Verdere verwysing na politieke mobilisering was die stichting van die Suid-Afrikaanse studente beweging, the South African Student Movement, in 1972. Hoërskoolleerders en studente was nou blootgestel aan die ideale van swart bewussyn. Dit het gelei tot die skorsing van baie studente uit die universiteite. Baie van hierdie studente is in hegtenis geneem, hierdie studenteleiers van die swart bewussyn beweging wat as politieke aktiviste opgetree het. Studente mobilisering as deel van die uitdaging van apartheid. SASU, die Suid-Afrikaanse studente organisasie en die Suid-Afrikaanse studente beweging het die stichting van die Soweto Studente Raad beïnvloed, the Soweto Student Representative Council. Hierdie liggaam wat beheer geneem het oor die hoërskoolleerders in Soweto om hulle ontevredenheid bekend te maak vanweë hulle omstandighede waarin hulle geleef het, die mense in Soweto. Hulle dit probeer uitwys. Nou, onderwysers en leerders was nou blootgestel aan die idees van Steve Biko en die swart bewussyn filosofie
Deur SASU onderwijsstudenten wat vanaf een universiteit gekomen het om hulle praktische opleiding bij scholen te ondervinden. En so is hier die ideeën van swart bewustzijn aangevuur. Studenten wat hoërskoolleerders en onderwijzers gemobiliseerd het. Dan een gebeurtenis wat bekend was als die sneller of die katalysator voor die Soweto-opstanden, was die departementele omsendbrief oor Afrikaans, wat swart studenten verplig het om al hulle vakke in 1976 in Afrikaans als onderrigmedium te ontvangen. En dit het verzet vanuit die onderwijsgemeenschap tot gevolg gehad. Leerders, onderwijzers, ouders het hulle verzet hierteen. De meeste van hierdie mensen was eens opgeleid in Afrikaans om vakke aan te bieden. En die Soweto studentenraad het nou beplan op die 13 juni 1976 dat hulle wel een optocht het naar die Orlando Stadium om vreedzaam te betoog teen die feit dat hulle nou gedwong sal word om hulle vak in Afrikaans te krijgen. En hierdie optocht was beplan voor 16 juni 1976 en op hierdie betrokken dag toe die studentenbetogings plaasgevind het, het die politie op een wreedaardige wijze gereageer. Die studenten, wat ongewapend was, is brutaal aangeval door die politie met traangasbespuit. Een van de eerste slagoffers van hierdie opstand was Hector Peterson en natuurlijk ook Hastings Rutlowo, wat deel was van hierdie studenten verzet. En dit het die politieke strijd in een nieuwe richting gedwong, waar die studenten nou op die voorgrond getreed als die wie die bevrijdingsstrijd verder zou aanvoeren. Die uitdaging van apartheid is verder ook die, die mobilisering door gemeenskapprogramme ook aangehaal. En hier verwijs ons naar die gemeenskapprogramme. Ons focus is hier buitenkant King Williamstown, daar wat Biko na verban was, waar swart bewys het hulle onafhankelijkheid van blankes die swartes wil geïllustreer het. Swartes moes onafhankelijk optreden. Hulle moet gemeenskapprogramme self behartig om die swartes se posisie te bevorder sonder die hulp of die ondersteuning van die blankes. Voorbeeld van hierdie gemeenskapprogramme was die Zanu-Pilo Gesondheidskliniek, die opvoedkundige trust, daar was ook die uitbreiding van swart bewustheid kultuur by theaters, vooral die Mosloti theater, waar daar opgetree is deur kunstenaars, swart kunstenaars, en wat ook deel was om hierdie idee van swart bewustheid te bevorder. Die mobilisering deur die arbeid, die werkers, dit is ook deel van hierdie swart bewustheid beweging, waar werkers gemobiliseer was om vakbonde te vorm. Die swart bewustheid beweging het gelei tot die vorming van die Black Allied Workers Union, waar swartes wat die idees van swart bewustheid aangehang het, hierdie arbeidsvakbond gestig het. En hierdie arbeidsvakbond BAVO het ook die regering uitgedaag deur middel van stakings, deur middel van wegblijacties. Nou, al hierdie uitdaging en die mobilisering van die swartes deur die swart bewustheidsbeweging het die reaksie natuurlijk by die regering uitgelok. Baie van hierdie
swart bewussyn activiste is in hechtenis geneem. Baie is in politie aanhoudings gemartel. Onder hulle was natuurlijk die leier van hierdie beweging, Steve Biko, wat ook in hechtenis geneem is in 1977 in Port Elizabeth, waar hy ook gemartel was. En natuurlijk weet ons, als gevolg van hierdie marteling en sy beserings, het hy later besweet. Ja. Vooral nadat hulle vir hom op baie lang reis geneem naar Pretoria toe, waar hulle daar bevind het dat hy aan sy beserings besweet het in Augustus 1977. Op 19 Oktober 1977 het die regering een verbod op 19 organisaties wat swart bewussynsidees aangaan het geplaas. Hierdie organisaties is onwettig verklaar. Nou al hierdie reaksie van die regering het gelei tot mobilisatie deur die media. Die media was baie sympathiek gesind teenoor die swart bewussynsfilosofie. Die Wêreld en die naweek Wêreldkoerante het hierdie vergrypinge uitgebasyn. Dit het daartoe gelei dat baie koerante gesluit was, vooral die Guardian. Die koerant waarin Steve Biko se vriend Donald Hoods behoort het. Donald Hoods was ook onder politie aanhouding en hy moes die land verlaat. Dit is dinge wat gebeur het. Dit is die reaksie van die regering op hierdie swart bewussyn beweging. Nou, in samenvatting van ons lang vraag hier, hoe gaan ons om afsluit? Waarna gaan ons van wees as ons hierna kyk? Jou samenvatting word nou verbind aan jou inleiding. En wanneer ek praat, dan gaan jy terug na die vraag en hoe jy die vraag benader het. Dan sal jou samenvatting jou gevolg tegen min of meer as volg lees. Daarom kan een mens aflei dat Biko en die filosofie van swart bewussyn een belangrike rol gespeel het in die mobilisering van swart Suid-Afrikaners onder een sambreel van swart bewussynsorganisaties. Dit was duidelik dat swart Suid-Afrikaners in 1960 en 1970 die apartheid regime uitgedaag het met die weerstand van swartes in die tydperk. Daar vertoon ons die weerstand van die studente in 1976, waar hulle betoog het teen die gebruik van Afrikaans. Kom ons kyk ten laaste na die gebruik van die PVBS. Waar jy nou jou opstel gaan skryf en hierdie methode wat jy gaan gebruik het om jou punte te staaf. So as ons kyk na hierdie beginsel, dan gaan ons gaan vooral aan die hand van hierdie swart bewussyn en die Soviet opstand met behulp van hierdie PVBS vir julle verduidelik. Eerstens gaan jy in jou openingssin van die paragraaf 'n duidelike verklaring moet maak of 'n punt moet stel. Ons kyk na wat ons hier het, die punt wat ons hier stel, die Suid-Afrikaanse studentebeweging wat in 1973 gestig is, is beïnvloed deur die swart bewussyn idees en filosofie. Daar het ons nou ons punt gemaak. Nou, ten tweede, in ons volgende sin, wil ons nou verduidelik wat ons nou hier, die stelling wat ons hier gemaakt het. Ons verduidelik, wat was die Suid-Afrikaanse studentebeweging? En wat was sy rol binnen die swart bewussyn beweging? Nou gaan jy bietjie uitbrei daaroor deur te sê, die swart student, die Suid-Afrikaanse studentebeweging het 'n militante koerant, namelijk Thrust, vervaardig om sy idees van swart bewussyn te versprei en hulle actief betrokke by die mobilisering en was actief betrokke by die mobilisering van die jeug. Wanneer ek verwys na die mobilisering van die jeug, dan bedoel ek die leerders op die hoërskole.
Alhoewel die 1975 opdracht deur die minister van bandonderwijs wijdverspreide teenkanting veroorzaak het. Ander faktore soos die algemene minderwaardige aard van bandonderwijs en die swak lewensomstandighede in die township het die gevoelens van ontevredenheid verder vererger. So hierdie idees is ook aan die leerders oorgedra deur die Suid-Afrikaanse studentenbeweging. Hulle het vir hulle daarmee opgesweep en toe die afkondiging kom dat hulle moet Afrikaans as voerdertaal gebruik, toe het die bom gebars en dit het aanleiding gegee tot die opstande. Daar verduidelik jy nou die rol van die Suid-Afrikaanse studentenbeweging. Jy het ook natuurlik hier jou punt gestaaf en jy dit ondersteun met bewyse wat ek daar genoem het. En dan kom jy in die laaste gedeelte, bring jy die skakel met die uitdaging van die apartheidstelsel. Wat 'n skakel was dit? As jy kyk na wat ons daar sê, teen 1976 kon die leiers van die Suid-Afrikaanse studentenbeweging die jeug lei om die apartheidsregering uit te daag, om hulle eie lot te skep en Suid-Afrika te bevry. Hier wil ons dus aandui dat vanaf 1976 het die studente nou voorgetree as die leiers op die voorgrond in die stryd teen apartheid. Die Soweto opstand was die grootste voorval van burgerlike protes in die geskiedenis van die anti-apartheidsbeweging. En dit het nuwe vuur in die vryheidsstryd ingeblaas na 1976. Nou soos alles nou saamvat, dan sê julle sien, die meeste opstelle wat ons hier na gekyk het, spreek vra aan rondom wat, wie en wanneer. Goeie opstelle spreek vra aan rondom waarom en hoe. Die beste opstelle spreek die vra rondom impak en resultate aan. Wat was die impak van hierdie swart dosentbeweging? Wat was die resultate? Dit is waarop die beste opstelle konsentreer. So met daardie laaste paar woorde wil ek julle sterkte toewens met hierdie vraag. En wanneer julle dit behandel, kyk maar na hierdie beginsels en probeer dit toepas in julle beantwoording van julle vraag met die eksamens wat voorlê. Dankie.